Wat maak julle met al die braas wat julle op die stage gegooi word? Mens moet 'n joke daarvan maak, want dit is so carnaval zef, as iemand so jou al braaf jou gooi, so ek dink die beste manier is om kind of take the piss out of it and move along, you know? Ek was een van haar girls. Ook. Ek doe dit soms van, kijk, van my zef neem, dan weet ek, ek het het gedoen. Dagdrome in suburbia. Ek het jou gesien, ek hou nog my oor. Hoe lyk jou eerste gig vir jou in jou kop? Hoe picture jy dit? Oor na die pandemic? Ja. Just, ja. Die ultimate is obviously om te speel voor baie mense. Ja, crowds. So, ja, crowds. Jy weet, ek kan nie imagine dat dit gaan gebeur voor, jy weet, die vaccine ordentlik uitgerol is hier nie. Maar jy weet, ek kan nie wag vir daai dag nie. Ek kan nie wag om te stage dive en mense. En in 2019 en 2018 het ek groot shows gedoen in die Sun Arena. So Fransje van Kouk en Vriende vibe. So ek imagine dit. Ek hoop ek kan dit weer doen binnekort. Dis want ons te werk. Ja. Right. My sister het kids wat in die skool is en dit klink soos 'n nagmerrie. Jy weet, een dag aan, een dag af. Ja. Weet jy wie gaan haal vir wat nie, nasorg, dit klink chaos, ja. Jy bly dat jou kinders nog nie in die skool is met hierdie hele storie nie. Ek het 'n dogtertjie, sy is in 'n preschool, maar sy gaan elke dag. So dit maak die lewe klein bietjie makliker. Alex en Max, né? Yes, ja. Dink jy hulle gaan in 'n band wees? Max is het nog baie moeilik om te sê. Hy is 5 maande oud, maar my dogtertjie Alex is, sy sê, extreme extrovert performer. Sy love om te sing en sy love om kunst te maak en sy act goeders uit wat sy op TV sien. So, kan imagine dat sy dalk opeindig in die arts. Jy weet, ek dink nie my vrou is regtig so keen daarop nie, maar want sy weet hoe wat sy tough life het kan wees. Yeah. Maar ek bedoel, jy weet, ek dink sy sal sy sal iets uitfigure en ek weet ek seker sy is baie slim klein dogtertjie, so ek dink sy sal haar pad vind. En daai klip wat sy in dat sy boys die water so spoeg, dis baie baie cool, so jy gebruik haar in jou video's en seker goed. Ek het 'n song vir haar geskryf as ek kon, so sy is in daai video en sy is in dat sy boys en ek dink die wêreld is mal, is haar handjie ook, jy weet, so'n klein baba handjie. Ja, so jy weet ek die as ek kon die song gaan oor haar, so ek kon nie regtig nie daarin gehad nie en ons kids nodig gehad vir kiddies party en dat sy boys, so soos allemaal wat ons ken met kids daar gehad het. Ja, ek moet sê, ek is 'n klein bietjie versigtiger nou oor my kinders sit op social media as wat ek was. Ek wil nie, jy weet, hulle moet in 'n posisie wees dat hulle soos half klein celebrity-kies word voor hulle, jy weet, eers verstaan wat dit beteken om in die spotlight te wees. So, jy weet, van my kant af gaan ek probeer om hulle minder op social media te sit. En wat gaan, denk jy, wat gaan hulle sê oor al jou skandale? Yes man, ek dink al die skandale het bygedra tot wie ek is vandag. En daar is, daar is baie. En ja, ek bedoel, ek gaan het liefst weet as hulle kak kan vang. Exactly, weet, ek gaan hulle vinnig kan bast. Alright, so 40 jaar van Kouk. So ek moet weg. Ek vang nog op. Ek yes, sal episode 3. Ja, okay, daar is crazy baie stories. Ek love it, dis awesome. En dis lang. Ek weet dit is heavy om te consume, soos 'n uur en 20 minute of something episode. So dit is hektiek om maar dis cool, want dit is nie te kort nie. So dan jy kan rarig soos relax en dit geniet voordat jy denk, okay, shit, dis klaar. En ek wil net vir jou vraag, die vampire movie, Bloedsuigers. Wanneer praat jy daaroor? Ek dink jy ons praat ooit daaroor nie. Ek bedoel, jy weet, ek dink jy ons het ooit daarby uitgekom nie. Jy weet, dit was so 'n vinnige ding, jy weet. Ek was nogal excited daaroor toe die prospect daar was, maar jy weet, dit het ook so vinnig doodgegaan soos waar dit begin het. Jy weet, ons het een aand 'n trailer geshoot en ja, ek het die trailer gesien. And that was that. Dink jy, hy is dead?
Natuurlijk is hij dood, bro. Hij is een vampier. Nou, mijn dit. Nee, als hij dood was, er niks om mijn oor gebleid. Hij ontploft, want hè? Dank je, guys. Maybe we should... What the fuck? Praat van bloed, boxing en Derek Ougaard. Jy moet op die buis as jy vir Wynand verbyt het, nie? En wat sê Wynand van die vibe? Ja, Wynand is my manager, so ek moet my ondersteun in hierdie ding hard. Jy weet, Wynand is my, hy is my beste chommie, jy weet, ons speel al langsam, en hy is ook my manager vir my solo career. Ja. So ek dink die fight is obviously goed, want ek word betaal daarvoor, it's a pain gig. Ja. Ons is kind of positief, ek is op 'n fucking mission, ek bedoel, ek is op die oomblik 'n bokser, dis my main vibe, die gigs moet nou maar wag as ek wil train. Exactly, en wat denk Lauren, jou vrou, van die hele boxing? Sy wil nie, ek moet nie verloor nie, so sy is like, jy moet aan het werk. En wat ek het nou daar gespaard in het chommie van my, net so al een bykie, en hy het my hart gebliks, maar jy weet, hy is a, nog een goeie bokser, toe sy soos, jy moet harder werk, jy moet zeker wakker derde keer in Murray. Ja, so is my kuis. En op jou typical fuck off tour diet, back in the day, hoe dit gelijk? Yes man, liquid diet, meestal. Drink your dinner. Ek dink ons het meestal gedrink, jy weet, ons het ook die tijd baie gebraai, on the road. Jy weet, ons die tijd cinema in backpackers geblei, so ons sal cinema by backpackers braai. En ek dink wat ons gekoop het is daai groot Texan steaks, jy weet daai stuff met like smoor en soos van daai pre-made dough wat jy kan of net op die vuur kan sit. Exactly. So daai was kind of ons go-to meals, jy weet, as ons gebraai het. Ons beter as soos junk food, ek bedoel, dis die mense nog gaan. Ja, ek bedoel, baie junk food ook. Jy weet, met Fokko was het so, jy weet, as ons baks gehad het, sal ons geëet het vir een dag. As ons nie baks gehad het nie, dan sal ons net kaas en brood geëet het. You know what I mean? Daai tyd was het soos, kind of, ons het gelewe uit soos een band kitty geld uit so. Jy weet, as die band geld gehad het, het ons geleef, as nie, dan het ons my dan gedonder. Exactly, maar daar was altyd bier. Exactly. Maar dis die beauty van in 'n jong band wees, wat populair is. Jy weet, mense wil vir jou drank koop as jy uitgaan. Exactly, makes life a lot easier. Ja, exactly. Ek dink wat hulle achieve het, ek bedoel Afrikaanse muziek en dit het een ding geword, jy weet, dit was een groot deel. Ja, ek dink jy weet met Fokof, jy weet ons, dit was soos first of its kind, jy weet ons was lucky om right place, right time te wees. So ek dink daar het iets verander as gevolg van Fokof Polisiekar en ek is blij dat ek kon deel wees daarvan. Ek dink ook, nou, ons is lucky dat ons op die rechte plek was, rechte tyd, jy weet, het kon niemand anders ook gewees het. Ja. So ja, dankie vir 20 jaar van amazing muziek. Thanks man. Ek voel soos my hele leven uiteindelik saam met jou industrie geloop. Soos daar is een tune vir soos elke deel van my leven. Amazing. Maar ek denk het ook nou, wat jy soos burbs is, jy het kinders, alle goeders, soos ons allemaal kind of word groot saam, maar ons is nog steeds cool. Dankie. Are you a one time offer? Wil jy iets leer in die kombuis om Lauren te impress? Ja, asjeblief. Wat wil jy leer? Enigiets. What's our favorite breakfast? Jy weet, ek is soos fucking useless in die kombuis. Want ons is vir jou hierdie laat maak, dat jy ook een pull crochet kan wees. Jees, amazing. Nee, ek is soos terrible in die kombuis, so jy kan my enigiets leer. Ek bedoel... Hou sy van Eggs Benedict? Ja, so poached eggs. Poached eggs? In Hollandaise? Ja, sy sal probably... Sy sal bykie altyd gaan. Een goeie scramble eier, kan jy vir my trick wees gebruik. Okay. Sy is een scramble mens. Ek hou nie van scramble eiers, maar sy is meer in die scramble. Ja, ek dink mense destroy hulle, so dat is totaal as een trick. Okay, kyk my dit wees. Cool. Die laas, ek het een keer, ek moet het nog keer gesê. Ek het een keer, ek dink in die huis ons nou blij die laaste 4 jaar. Dink ek het een keer... al kost my behalve braai en dit was op my birthday hierdie jaar in lockdown en die kombuis het nie afgebrand. Ja, het is afgebrand. Nee, het was net soos fucking rookwolke en shit, so dit is mental.
Kijk, ek gaan nou na kos toe. Fillet, hoekom het jy fillet request en hoekom is dit jou favorite? Ek is maar net mal oor 'n fillet op die braai. Jy weet, ek nie spesifiek omdat dit leaner is nie, maar ek dink dit is maybe hoekom ek dit begin eet het. Okay. Wel, om te dink aan lean fillet, ons het eintlik vir jou 'n Karoo Wagyu. Oh, amazing, maar dis die best of both worlds. I love it. Lean nie, maar cool. Die beste van alles in ons. Cool, dit klink amazing. En dan chocolate. Ek het al gelees jy is mal oor chocolate. Ek is chocolate obsessed. Ons gevoel ook hoe lekker dessert is. Cool, ek is 'n chocolate freak. Yeah. Ja, nee, chocolate ek is nou op my bestrikt box diet, so ek sal nou vir julle dit verbreek vandag. Okay, baie dankie. Aartappel en beetroot dauphinois met raclette kaas, jam squash flowers en dan is jus. Amazing. Dankie baie. Ek gaan een van hierdie probeer vir 'n start. Is rarig baie lekker, Chef Judy. Moet ek sê David? Ja nee, Chef David. Chef David. Dankie aan Chef David. Yeah! Smile. Chef Judy.